In 1879 in 'n donker kamer in Menlo Park in New Jersey sit 'n man met 'n eenvoudige doelwit. Maak lig uit duisternis. Vir maande lank het Thomas Edison en sy span tegnisie probeer om 'n gloeilamp te skep wat lank genoeg kon brand om bruikbaar te wees. Hulle het meer as 1000 keer misluk. Party het gelag, party het gesê dit was gewoon onmoontlik. Welkom by die Sepcast, die plek waar ons geliefde stories op hulle kop draai, waar ons kyk na wat die geskiedenis dalk oorgesien het en waar ons nuut ontdek en saam groei. Maar Edison het nie gesien wat hulle gesien het nie. Hy het iets groter gesien. Nie net 'n lamp nie, maar 'n toekoms waarin die nag nooit weer werklik donker sou wees nie. En op 22 Oktober 1879 laat in die aand het die gloeilamp uiteindelik geskitter, met 'n lig wat nie geblus kon word nie. En daardie oomblik het die wêreld verander. Die wêreld het nie net 'n nuwe tegnologie gekry nie, dit het 'n nuwe manier gekry om te sien. So kom ons kyk 'n bietjie verder na ander teks in die Bybel, wat natuurlik aansluit, en ons teks waarmee ons besig is hierdie week, Johannes 12, vers 27 tot 36, steun. Want ons is besig om te sê ons is gestuur om Jesus te wys. Kolossense 3 vers 2 beskryf 'n soortgelyke perspektiefverskywing. Rig julle gedagtes op die dinge daarbo, nie op die dinge wat op die aarde is nie. Nou die meeste van ons leef met 'n ingezoomde fokus. Ons worstel met ons loopbane, ons bekommernisse, ons daaglikse verantwoordelikhede. Maar geloof doen iets anders. Dit zoom uit. Dit wys vir ons 'n prentjie wat groter is as die onmiddellike. 'n Koninkryk wat nie vernietig kan word nie. 'n Lig wat nie verdof nie. Jesus het sy hele bediening gebruik om te praat oor 'n koninkryk wat nie polities was nie, nie geografies afgebaken was nie, en nie eens sigbaar was nie. Wel, nog nie. Hy het 'n nuwe manier van kyk geleer, 'n manier om verder as net die hede te sien. Ek sê altyd, as jy jou lewe bou op iets tydelik, sal jou hoop altyd breek. Maar as jy bou op iets ewig, sal jou hoop altyd hou. Thomas Edison het 'n manier gevind om die wêreld te help sien in die donker, maar geloof wys ons iets nog groter. Dit wys ons 'n lig wat nie net kamers verlig nie, maar lewens verander. En dalk is die ewige perspektief nie net 'n nuwe manier om na die wêreld te kyk nie. Dalk is dit die enigste manier om regtig te sien. Want ons is gestuur om Jesus te wys. Tot volgende week, as André met jou verder gaan gesels, mooi loop!